Ek lees voor 'n gedig met die naam van Nektar, geskryf deur Deerlag. Na eerste reën ingesak het, verskyn die mooie trosse wit blomme. Oral teen die rande van ons mooi land pryk dit. Fotograwe kom van heinde en verre om dit te sien, maar hulle hou 'n veilige afstand daarvan weg, omdat uit die mooiste wit blomme se nektar kom die aakligste reuke aan op die wind, veral so op die hitte van 'n somersdag. Geen wonder die boom is in volksmond gedoop as die drolpeerboom. Telkens as die pragt verskyn, knyp my hart van pyn oor my dierbare, verlore berg. Dit was Nektar, geskryf deur Deerlag, gelees deur Margaret.